Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by 'n nuwe jaar 2018 en voorspoedige nuwe jaar vir jou. Ons is besig hier in die boek Spreuke op soek na wysheid. En watter goeie advies is dit nie? Wat van wysheid vir hierdie hele jaar? Hoeveel van ons kan nie doen met meer wysheid in hierdie jaar nie? Kom ons kyk, Spreuke 16:28 sê: Iemand wat die waarheid verdraai, veroorsaak twis. Iemand wat skinder, bring verwydering tussen vriende. Iemand wat die waarheid verdraai, bring twis. Ons almal, so na vakansie, weet ons het familie, kuier, vriende. So nou dan draai ons net die waarheid, nê? Maar sit net so sterkie by. En die effek daarvan. Soveel mense aan die einde van hierdie vakansie is daar twis in familie, daar's bekleierery oor waarheid wat verdraai word. Nog erger, iemand wat skinder verander of wat sê hy verwyder vriendskappe tussen mekaar. Ek het hierdie al baie gepreek in ons eie gemeente. Die kerk gaan mal oor diefstal, buiteegtelike verhoudings en ag jy kan jou sonde so opnoem, nê? Baie min praat ons oor skinder. Kom ek sê vir jou, meer kerke het al gesplit en seer gekry oor skinder as oor die ander groot sondes. Skinder is baie seerder. En veral as jy die persoon is van wie daar geskinder word. Ek bedoel, as jy net iets vertel, het jy gehoor. En daai en is daardeur, ai en dis verskriklik. Jy dra by tot die duiwelse plan om die seer seerder te maak, om die pyn te vererge. Ek het al Christene gekry wat skinder onder gebed. Dis amazing. Here, ons bid nou vir Jannie wat sy vrou so hard slaan, Here, en ons bid dat U Jannie sal help. Meantime skinder jy meer as wat jy regtig bid. So kom ons dink bietjie aan ons woorde, verdraaiing van die waarheid en die skinder. En ons sê kom ons behou die eenheid van liefde. Deur net goed in jou hart te bewaar. Jy hoef nie altyd oor alles te praat nie. Kom ons bid daarvoor dat die Here ons sal help, 'n wag voor ons mond wanneer ons oor ander praat. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, in hierdie jaar wat voorlê, hoe belangrik is hierdie punt nie. Here, weerhou my mond om iets te sê van iemand anders, oor iemand anders te praat. Here, hoe bid ons dat ons die waarheid sal leef en daar's tye wat ons die waarheid net binne in ons hou. Soveel mense gebruik die verskoning, ja, ek het nie geskinder nie, ek het net die waarheid gepraat. Here, kom ons hou daai waarheid binne in onsself. Help ons daarmee, Here, dat ons verhoudings hierdie jaar kan beseël en versterk met U liefde. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.